Right julle, dag sê en welkom by nog 'n Boer Amerika episode. Julle wonder seker nou al hoekom is hierdie episode nog nie uit nie. Hoekom vat hy so lank? Wel, die kort en die lank is, dit was besig, dit was warm en dit was chaos op hierdie plaas vir die laaste paar weke. So, sit terug, knak 'n biertjie en kom ek wys julle wat alles gebeur het in die laaste paar weke hierso in Boer Amerika episode 4. Geniet hom. Another day, another dollar, Colby. Shit, how long's that chocolate been laying on your dashboard? Just got it out of the candy jar this morning. You want half? Nou. Die koelbox raak by die dag swaarder. Ay, we have to band. Hoe is dit ben? When's aan? Right. Hulle pipe miskien. Ai. Not good. Not good. Ons het daarmee baie spyt oor. Is it? Ja, Riverfields en die pivot. Okay, ons is uiteindelik op die laaste dag van fertilizing. Ek is al gatvol vir die spuit. Ek glo julle is al gatvol om spuite te sien. Ek meen elke video is net spuit, spuit, spuit. Jan, wat doen julle even anders as spuit? En om eerlik te wees, dis tussen spuit, pyp lê en gaatjies kap op die 1, 2, 3, 4, 5. stadium. Dis al wat daar is om te doen. En ons baas spuit alles met die masjiene. Ons spuit fertilizer, ons doen nie baie korrelkunsmis nie, so fertilizer is spuitwerk. Ons sit baie onkruiddoder neer, sodat ons lande so mooi skoon is. So nee, ons spuit. Ek staan nou op, waar is die kop? Ek gaan dit nou weer vir julle wys. Ek staan nou al op 334 ure en hierdie spuit het ek gekry in Maart. Nat nie. So ons het al gebyg met hierdie goed. Maar ja, ons het daarom nie te veel hoor nie. Ons het hierdie land hier links oor. Ek dink hy is nou 150 acres om te doen. En dan by die shop het ons so 200 acres om te doen. En dan is ons klaar. Pelile do aziko lutu next. So ek is klaar. Ek is al klaar, bly. Ek is nog eers klaar nie. Net nou breek iets en dan moet ek weer nog 'n dag werk. So ja, ons gaan dit nou aanpak vandag, dit klaar kry en dat ons hierdie goed kan was en net 'n bietjie laat rus. Dan begin die lekker werk. Ek geniet van nou af tot strooptyd. Dis vir my die lekkerste tyd van die jaar. Dis wanneer ons begin water gee en alles groei en ag, dis net lekker. Ek geniet dit. Jy werk meer uit die bakkie uit as uit die trekker. Ek geniet die trekkerwerk, ek geniet hierdie, maar jy raak ook maar gatvol vir dit. Dis elke dag se storie, jy moet elke dag lunch pak. Daarom bring hulle baie keer vir ons lunch en ek weet nie, raak cap siek as jy dit so kan stel. Jy wil nie die heel dag binne wees nie. Jy is al deur elke liedjie, jy is al deur elke post, jy is al deur elke idee van hoe om geld te maak. Dit kom net nie klaar nie. So dis lekker om in die bakkie te werk, water te gee. Dan gaan doen jy iets by die shop, dan gaan doen jy. Ek hou baie daarvan om net rond te wees. Ek sal 'n klomp werk het hierdie dag doen. Ek hou nie daarvan om een eentonige ding die heel dag lank te doen. Dus hierdie is lekker vir die eerste 2 weke en dan wil ek dit nie meer doen. Gewoon. En ek dink na 4 jaar se die doen, is ek ook al 'n bietjie gatvol oor dit. So ja, nee, ek sien uit om bietjie af van die spuit af te klim en iets anders te doen. Ek en Emmy is 'n gat te brand. Dis hoekom ons nou die dag 'n polypipe lê. Toe hulle vra wie wil polypipe lê, ek en Emmy sê dis nou ons boys. Gaan kom staan hier en kan dit ons doen. Maar ja, nee, dit was nou regtig 'n treat geweest. Okay, ons is nou uiteindelik klaar met hierdie fertilizer. Die laaste bietjie het ek uitgespuit hier op die Rooinek se sunflower plot storie. Ek gaan nou die ding net afwas en uitwas. Emmy moet gaan testplot spuit op ietsie. So hy het gou sy Y drops afgehaal. Kyk maar wat hy moet gaan doen. Yes, man, is bly om klaar te wees. Daar gaan die koeler. Okay, uiteindelik kan ons nou 'n bietjie gaatjies kap. Ons het klaar gespuit. Dis oor en verby. Ek en Hanno gaan nou gaatjies kap op hierdie mielielyne. Die sojas is eintlik bietjie lekkerder om te kap, want hulle is lekker laag, waar hierso moet jy heeltyd hier deur die mielies ploeg om die gaatjie te kap. Maar anders is dit eintlik 'n lekker werk. Lekker mooi oggend. Hanno het nou daai kant begin slaan, so dan ry ek oor na die einde van die pyp toe. Dan kyk ek as die water omtrent daar is, dan knoop jy hom om die kant, dat hy nou nie uitloop nie. Jy wil hom ook nie te gou toemaak nie, want dan bou hy te veel lug op. Almal het maar hulle eie ways hoe hulle dit doen. Ja, dis 'n relatief eenvoudige werk, maar dit is 'n werk wat jy kan goed opdonder as jy dit nie reg doen nie. So ons try dit mooi doen. En nou vir almal wat al polypipe gedoen het, maar nie hierdie triek ken nie, ek gaan julle vandag 'n triek leer. Vat hom eers so, draai hom. Eintlik 'n bietjie skynser as dit. Ja, okay. So. Dit is wel lekker varkstertjie maak soos die, né? En dan knoop jy. Dan wat jy hierdie wat oor is aan die einde van die land. As jy nou wil perfeksionisties wees, dan doen jy dit. Sit daar in. Nou gaan ek nou netjies hierdie kant afsny. How to 101 polypipe. Die blou aan, die blou aan. Dankie. En banana, banana. So, meeste van die lande kap ons elke ry. Maar hierdie land het nou alternating. Daar by die riser is altyd 'n vlaggie wat vir jou sê wat se size gaatjie jy moet kap. Elke size is anders op die kop. Ek weet nie wat hier is, net blou. En hulle gaan van quarter inch tot die grootte. Ek ken nie die grootte se naam. So, hy is op alternating hierdie ene, so dit beteken elke tweede gat gaan gekap word, nie elke ry nie. So partykeer gebeur dit op die lande wat se pomp nie so sterk is nie, of op lande wat baie buckshot klei het. So dan kap jy eerder 'n groter gat elke tweede ry, laat hy soos meer deur die land vloei so gou as moontlik. Anders dan water jy in die water en dit kom nooit onderuit nie, want die krake raak so groot in die somer in die lande dat as jy 'n klein gaatjie kap, dan kom die water net nooit onderuit nie. Dit vat vir ewig. Die hele land bo vloed al, maar hy loop te stadig onder toe. So dan gooi jy 'n groter gat en dan fors hy hom bietjie beter deur. Kyk, die ene gaan vinnig. Kyk, daar het Hanno sommer halfpad gestop. Die pressure reg is, dan begin hy van daar af kap verder. En ek kap tot by die bakkie en dan vat ek die bakkie tot op die einde. En dan, ja, soos ek gesê het, hierdie mielies hou vir jou besig. Kyk net. En hom so, hy. Ek het nou net op YouTube die mense gewys hoe om dit te doen. Sien jy, hulle luister nie. Jy kan hom wat verduidelik. Die Kaan kloof. Die K 'n knoop. 'N Maar ek knoop. sê K en kak maak ook. Hier gaan ons besig wees. Vlaggie. Vlaggie, vlaggie, vlaggie. Bumper. So daai sit ons in. Dat hy 'n bietjie soos die water breek, want anders as die land baie gesloop is, dan soos dan hardloop die water te vinnig af en dan bars die pyp op die einde daaronder. So hy is al so 'n breek aan, nee. Wat doen dit dan? Ek wil nie. Jy wil nie. Kyk al hierdie sizes. Daar's 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 verskillende sizes op die land. Dis omdat hy so skuins loop daar. Kom ons weg. Mamma blomme koop. Sy is in China. Ek weet. Het hulle blomme in China? Ja. Sure. Expensive. O ja, Hulle sê as jy order, hulle sê shy tafel. As jy order, dan betaal jy al. Ja, maar is mos altyd so, John. Ek doen nou iets hoogs illegals. Plaaslik dis nie ek. Hy het laas so 'n klein boksie hier gehad wat hulle aansit het. Toe brand die ding. Toe sit hulle hier 'n nuwe boks op. Man. Letterman. Jy kan maar vir so een aanskaf as jy Amerika toe kom. Ja, hier is 'n hoogs geïsoleerde kragbestand. Ons moet so 'n lysie bymekaar maak vir die Amerikaanse laities. Ja, Ag, vir die ouetjies wat Amerika toe kom. Worcester Spice, Letterman en brandewyn. En dalk 'n sakkie pap of twee. Ja, wat jou houding by die huis. Luister aan, ek weet nou nie. Nou gaan ons die gaatjie slaan. Ek het 'n idee. Jy gryp hom en maak soos dat jy ballonne opblaas of daai sakkies. Hier is 'n breker hier binne. Hier is 'n breker hier binne. Dankie. Neem jou hande aan nie. Ek het die kind geleer het van elektriese goed. Hey. Groot elektriesien. Ek het net nie papiere nie. Ek is 'n qualified wannabe. Dis 'n elektriese mechanic. Qualified. Au, o ja, bon. Ja, bon. Ja, bon. Hy pomp. Ja, daar gaan hy. Ek wil nie so vir 'n gat vat nie. Nou kom hulle het hom toegemaak. Maar dis 'n shitty patent. Hier kan dalk 'n rukkie vat. Hy kan dalk 'n rukkie vat, ja. Maar hy kan dalk nooit gebeur ook nie. Dit gebeur baie keer. Maar dit wat op die baas se boek staan en dit wat hier in die land gebeur, is nie altyd dieselfde ding nie. Ja. Maar so ouma bumper. Partykeer sit ons net, ons sny hom in die helfte, dan sit ons halwe een. Ek sê dis 'n ouma bumper. Hoe kan jy dit in die helfte? Geen so minuut, anders haal ons hom net uit. Ons net die gaatjies gekap kry. Hey papa. Jy vierde jaar hierso, jy ken van plan maak. Sukkel is vir klein hondjies. Okay, so met al die lande en pype reg vir water en absoluut geen reën in die voorspelling nie, was dit bietjie tyd om die ondergrondse sluise oop te maak en ons lande te voer. Met ons dagtemperature wat diep in die 30s en 40s ingehardloop het en ons mielies wat begin koppe stoot het en die sojabone wat begin blom het, was dit verseker broodnodig om vir hulle so gou as moontlik water te gee. Die Mississippi Delta is verskriklik ryk aan water en hierso kan jy feitelik enige plek 'n gat boor en jy sal tussen 500 en 2000 gallon per minuut se water kry. Nou kyk, dis verskriklik anders as daar waar ek vandaan kom. Daar in Limpopo waar ek is, moet jy elke triek in die boek draai om 'n goeie 10.000 liter 'n uur te kry. So dit was verseker 'n aanpassing om hierdie tegniek van water gee toe te pas. Vir al die water maak dit dan baie makliker om jou lande te besproei en 'n beter oes af te haal. Jy hoef nie te sukkel met dripperlyne of pivots nie en jy ook nie die risiko te hardloop van droëlandboerdery nie. Ons was besig met water gee, Hanno, ons het net lekker pizzakie geëet. Wag dat die pyp styf word en toe hy nie styf word nie, toe wou ons hoekom. Ja. Hy het heeltemal daar by die Y uitgetrek. Ja. Ah. Hy het net my breakfast begin eet. Ja, nou. Nou sulke tyd, né? So die ding het dan nou gepop. Kan ek sê daai yster is nie sterk genoeg in nie. Toe stoot hy die hele tyd die Y uit so. Daai rubber is ook verkeerd, so nuwe rubber insit, nuwe steek insit en dan gaan ons hom oor zip daai na daai steek toe daar, dat hulle mekaar vashou. As die eers modderig is, dan is dit nou moeilik om die ding Aan mekaar te hou, want die ysters kry nie vasgevat nie, maar straai maar laat die water kan loop. Dit hom nou, hè, Anu. Gewen. Glo so. Sal sien as die pressure nou terugkom of hy nou bly. So 400. Nie gewen het nie. Sit ons net op cable tie. Ja, Oplossing. Daar's klaar $30 vir cable tie, so ons verdubbel dit net. As dit nie werk, dan strap ons. As dit nie werk nie, los ons die land, ons bid net. Bid vir reën. Ek kom maar uit Messina uit, dit reën nie veel daar nie, ek het geleer. En Rian kom uit die Karoo uit, het my ook geleer. Ja. So hierdie noem hulle 'n relift pump hierdie kant in Amerika. So hierdie is 'n klein mielielandjie wat ons hier het. Hy's laas jaar gelevel. Baas het nog nie tyd gehad en al die goed om nou, hier is krag, so hy het nog nie tyd gehad om 'n pomp te boor en al die goed nie. En hier is 'n ditch net hier, so ons suig hom van hier af met die relift pump met die trekkertjie. En dan pomp ons hom reguit in die polypipe in daarso. Enigste neukery met hierdie tipe setup is jy kan baie vinnig grasse en goed insuig daarso by die pomp en dan stop dit al jou gaatjies op by die polypipe. So jy moet kort kort verbykom en kom soos net check dat hy nou nie gras gesluk het en goed nie. Wat baie keer help, is om ander lande water te gee wat hierdie ditch voer. So jy begin, ons het nou daai mielies daar agter begin water gee. As hulle uitwater, dan loop dit in hierdie ditches in en dan hou dit hierdie ditch se level hoog. So dit help dan gee jy eers die ene water. Maar as jy die ene eers water gee, dan suig jy hierdie ditch leeg voor hierdie land halfpad deur gewater het. So 'n bietjie dinkwerk, maar werk glad nie te bad nie. Dis 'n lekker setup. Maak jy weer na? Ek sukkel, ou. Ek hoor daar so met jou een hand. Kan jy bykom? Ja. Hou net so dat ek hierdie party maak, nou so 'n Sondag boereplan. Okay. Hy's Willie. Ja, ek sien so. Jy vet. Assai. Julle sien. Plaas mechanic. Maar dan ook. Nou kan ons waai. Ja, ons moet 'n bietjie diesel kry vir ons diesel well. Maar soos altyd is die diesel lorry leeg, so ons gaan nou weer daar begin. Ons bietjie diesel intap. Aha. Wou die ding die magneet sit, maar is alles is aluminium. Is probleem. Ganna! Ja, 500. Stukkie voor. Okay, die vent werk nie. Ah, ja, allemaal vol. Alright, diesel is vol. Dat is 'n job. Dis daai deel op Boer Amerika waar ons vir almal wys dat jy nie net trekker ry die hele dag. Wat doen jy, Rian? Ek besig om my silinder te verander. Nadat hulle geweld het, toe die ander silinder nie gevat het, so nou is die tweede een wat ons ook geweld het. Hopelik wil hy nou werk. O. Ja. Sê my, hoe warm is dit, Rian? Ha, wag, hou gou so. Kyk hoe druppie sweet. Ja. Dit is glad nie warm vandag hier. Is dit 'n lekker dag in Sutherland? Is net bedompig, jy weet. En nie van jou nie, Rian, maar ek fucking warm. Ek hoor dit. Rihanna, ek hoor. Ja, so gaan dit, jong. Jy moet ons maar in Engels interview. An Engels interview. Ja. What do you got to say, JB? You're going to South African YouTube, so you better speak Afrikaans. What's your favorite? What's your best Afrikaans word? Ek wonder waar hy dit geleer het, Rian. Nie by my nie. Verseker Hanno en Emmy. Daai ene daarso het hom geleer. Ja, strike 6. Ka-chow. Ek sê ja, maar hierdie tyres op die dirtbak is ook nie meer nuut nie. Werk het ding dood tot die mense. Ander kant toe. Kyk maar ander kant. Ander kant. Alright, is reg. Kyk. Nee, wag. Wag gou hierdie pen. Pas aan, hou maar. Okay, ons het nou hierdie fertilizer mounts van die spuit afgehaal. Helfte van hulle was so geroes en het gebreek, so hier wat nog alright is, is hierso. Maar boys, vandag is dit shushu. Ek en Emmy het nou ons chemicals uitgesort en ons het pallette vol halwe goed gehad. Hy het nou al die leë kanne gaan weggooi en brand. Laat ek julle wys hoe mooi netjies lyk dit nou weer hier binne. Yes! Ek het lyk chaos, maar is netjies. Sis, dit is saai woord in Engels. Organized chaos, dis wat dit is. Kyk, ek het klaar water gekyk. Vir Hanno gaan check met sy dis. Nou, kom ons gaan pla vir Brendan 'n bietjie. Kyk wat die man maak met sy damskroppie. Hoe mooi lyk daai setup. 8RX met 'n injector scraper op. Ek kom gee my 'n lift, man. Hey big boy. Ja. Wat sê jy? Sê jy? Goed, man. Wat maak jy? Weet jy? Staan hier daai skerm daarso? Nee. Wat is dit? Dit sê maak net so en dan so. Nou, watter deel van so doen jy? Nie breek nie. So ver. So maar alles wat daar agter is, so te vat, is 4 voet se grond. Hæ? Ja, daai kant is 8. Met hierdie fucking poepskoep. Hierdie poepskoeper van jou. Ja. My bakkie pap. Ja, dis spits die hele dag. Dis nou jy kry 'n nuwe niere as jy klaar is met hierdie projek of wat? Dis beter ry net met die cat. Die cat race agter is. Jy dink so? Nee, ek het res agter is die nie. Ek het half jou gedraai, mooi maak, maar ek het meer kak gemaak as mooi maak. Okay. Sê asof jy in elk geval gaan grond oorgooi. Nee, warm hier binne, Brenna. Ja, kyk. Nee, is lekker. Ja, hier is 'n lekker reach wat hier moet level, Brenna. Ja. Die Ek gaan nou sien, ek gaan sny by ja, drie van nou. Maar daar nog nie, ek kan nie oor die hang. Is daai drie langs Enable Max daar, daai is wat nou moet gelevel word. Ja, dis hoeveel nog hier gesny moet word. Kan jy multitask, Brenna? Tot hy gelyk is met. Ja, ek try maar. Maar jy laat hom nie outomaties moet sak nie, anders dan wil hy 3 voet op een slag staan. Dat is groot wat ons maak. Kieberling se gat. Ja, nee. En hier is ons 3 voet bo. O, oh, so hy wys jou jy moet 3 voet af gaan dan daar. Ja. En jy sny hom nie op auto track nie, jy sny hom net met die hand sommer. Reg maar ja. Vra vir die baas hierdie jaar gaan auto trek ry. Hy sê ah, hulle moet net ry met die hand. So, o, okay. Laas jaar het ons gery met die GPS, ons was 'n bietjie bederf. Hierdie jaar het vang hom met die oog. Maar is daarom nie sulke lang lyne nie, dit is net kort kort. Maar is nat hier so. Kortetjies hou ook besig. As jy dan by waar sê ons grond wat daai kant jare terug lê en wat hulle hier gegooi het. Ja, jy weet sy neefie. Jan van Riebeeck, hier is Amerika, Brenna. Hy was nie hier nie, ek dink hierdie Weet jy twee. as er nog iets anders nee, sy nee. Hierdie was blykbaar die Franse. Wat 'n pyp en bou 'n stasie. Almal wat hier kyk gaan presies weet wat jy die res van die deel wou sê, Brenna. Ek het niks gesê nie. Niemand kan niks tegen een my hou nie. As dit nie uit die mond uitkom nie, is dit nie daar nie. Ja, nie bewys nie. Ja, So 'n bietjie my poepskoep gooi. Dis nie 'n massiewe bucket nie, maar is ook nie 'n klein bucket. Kom ek stel dit so, as ek hierdie op die plaas het, nee, gaan ek glad nie klaar nie. Solang agter hy saam die haak, 130 horsepower is hom vat. Nou, jy kan nie een groot hap hou nie. Jy moet vier kleintjies waar anders is. Te min water. Wat? Ja. O, vier, nee, maar wat een Jy dam, kan nie een een dam is mos minder as vier, Brenna. Hulle sê so. Ja, so ons bou net een groter, dan sal ons genoeg water. Vier kleintjies, hoe gaan jy nou al vier damme vol kry? Dus as jy baie Daai is ANC wiskunde daai. 700, listen properly. Dis as jy pizza eet. O ja, jy sny 'n klomp groot slices dan jy. Nee, jy sny 'n klomp klein slices, dan het jy meer. Ja. As jy baie honger is, jy sny hom net baie stukkies. Hoor ja. Ek gaan dit try next time. As dit werk, laat weet. Raak jy nie verveeld hier so saam met 'n Amerikaner nie? Met wie praat jy? Jouself. Ons luister 'n bietjie doef doef. Ek weet jy kan Instagram luister nie, Brenna. Dis nou 'n radiostasie. Ja, dit lyk my so. Luister 'n bietjie Instagram. Hoor jy? Oh, Hy is blykbaar nie vir kinders se ore. Dis okay, my channel is nie made for kids. Okay, nou dat ek die video's edit, kom ek agter dat ek en Brenna meeste van die tyd maar net nonsens gepraat het daar en nie veel hulle inligting deurgegee het rondom die land leveling nie. So eerstens, voor daar enigiets gedoen word, word die hele land gesurvey met verskillende hoogtepunte en dan gaan werk die slim ouens uit watter kant toe die beste slope sal wees vir die land. Meeste van die kere werk hulle van die hoogste punt af na die laagste toe. Of na die plek toe waar die naaste ditch is vir die water om uit te drein. En ja, as hulle dan alles bymekaar gesit het en op 'n program gelaai het, dan kom laai hulle daai kaart op die trekker se stelsel en dan kan jy van daar af werk en in die cab sien waar jy moet sak en waar jy moet opgaan en waar die pad gaan kom. En ja, van daar af bou die puzzle homself half eintlik. Okay Vian, wat gaan hier aan? Planttyd is lankal verby, so wat doen 'n trekker en 'n dis in die land? Kom ek verduidelik julle. So hierdie is so 40 akker blok wat baie oud is en sy leveling het begin uitgaan, die sand het begin rondskuif en elke keer wat ons water gee, kry ons nie die water om ordentlik deur te loop nie. So die baas het gedink is 'n goeie idee om hierdie jaar om te los en om te re-level met die damskroppe of die dirt buckets, soos wat hulle dit noem. Hierso is Hanno gou besig om al die grasse in te dis, want die dirt bucket sukkel verskriklik om met die grasse te werk om maar eerste laagie af te sny. So as hy gedis is en daai gras is dood, dan kan hulle lekker met die grond werk en doen. En ja, dan kan die land weer reg wees om volgende jaar geplant te word. Shooting star in the sky. Kom, ons wil gaan swem, Joey. Arie baba. And I will stay. Bro, hierdie brille is maak ry gou fucking daar by die sky. Of is die venster? Ek weet nie. Ever since you. Donder hy neer. Hy is gedok, Hanno. Gedok. Stap met die voete. Hey, loop. Wat van jy gebruik jou voet? Swem. Hanno, hierso moet jy nou net Engels praat. Dis ryk mense wat hier bly, hoor. Oom, is dit Bambi? Ja, is jy niks gewoond nie. Bly in die fucking bakkie. Dis my probleem. Oh, verder goed, verder goed. Ja, jy sou hè. Ons is by die nasionale queer wildtuin. Nasionale queer wildtuin. En hier is ons lodge waar ons gaan swem vandag. Ja, lag sal. Hierdie ons moet onder stop, ja. Hoe is te arm vir die kant? Nee, bo. Betaal jy fooi om in te gaan? Nou het jy jou maniere ingepak? Is die mense. Onthou Wat Joey, was jy moet die maniere? mense groet, mooi respek hê, al daai lekker dinge. Alles wat jy nie het. Gaan geniet, dit is R50. Nou, Javi, ons skud blad met die tannies en ons soen die ooms, né? Weet jy vir mense daai? Hoor jy? Wat ek? Hy sê ons skud blad met die tannies en ons soen groet die ooms. Ja, nee, wel in Amerika is enigiets moontlik. Ja, maak net 'n bom hier. Jy sal my nie twee keer vra nie. Ek gaan nou nie langer wag nie. Ek fok my goof, so ek gaan goof. As hy Stevie, bommie kom. Bommie. Bommie. Right, kom. Trek jou sokkies op en maak 'n bommie. Let's go, boy. Let's go, boy. Gebreek. 5 minute en jy breek dit. Nee man. Ou ertjies, jy die trollies my chom. Hy het ons met die koeler gehaal. Ja. En hom hier binne sit hom maar op die eerste trappie. Ja. Maar daai, wag, jy maak geen onder water. Ja. Baie daai het hulle gemaak. Ja. Dan Jo. Ja, ja. Jo, Joey. Check daai ou. Au, weer nieuwe. Au, koopie maatjie. Twala. Ai. Ek kom by die reël toe. Nou en nou. Okay, so hierso is ons in Marigold Hunting Club. Dit is so 20-25 minute se ry uit Cleveland, Mississippi uit. Dit is waar ons werk. So dit is daarmee 'n ver rit nie en die plek behoort aan my swaartjie se baas se vriend. So dit is baie om in te neem. Hierdie Amerikaners is verskriklik vriendelik hier in die suide. En ja, hulle het vir ons gesê sodra julle kans het, aftyd het, 'n middag af het, net wanneer julle wil, kom gebruik die plek, kom geniet dit, gaan swem, braai, doen net wat julle wil. So, elke kans wat ons nou kry, elke middag wat ons af het, dan kom ons hiernatoe, braai vleisie, swem, vang bietjie op saam met my manne en ja, ontspan net na die lang week se werk. Dit is een van daai plekke wat voel of jy honderde kilos van alles en almal af weg is, maar tog is die dorp lekker naby. Dit is lekker stil en rustig, niemand pla jou nie. En ja, daar in die verte kan jy die Mississippi rivier sien. Verskriklik mooi hierso met al die groen bome en al die whitetail deer wat hier rond is. Nou ja, dis dan nou waar ek my fliek eindig vir vandag. Ek hoop jy het dit geniet. As jy het, like en subscribe, druk die bell icon, ek gaan vir jou sê as die volgende goed uitkom. Volgende video gaan handel oor werk in Amerika, hoe jy werk kry, al die ins en outs rondom dit. So bly ingeskakel, moenie te ver gaan nie. En ja, weer eens dankie dat jy gekyk het. Ek waardeer dit baie. Goed gaan. Cheers. Dis al Woensdag, my Lani. Waar is my py? Ek het nog vol geslaap. Waar is my py? Wat maak jy aan? Ek maak my fok op reg. Jy maak wat reg? Ek maak my Draai die ding nou. Ja, ek draai nou. Draai reg. Ja. Ek maak reg waar ek opgeneem. Nee. Ek herken dit. Jy wat toe? Ek sit en kyk hoe ek die kak. Dit is nou swaar hier. Ja, swaar hier 'n miljoen hè. Ja, nee, ons sit en Hoe die fuck anders leer die kinders? En hulle leer nie, want dis die hoeveelste een wat hy opsit en dit was verkeerd. Ja man. Ek kan 99 goed reg doen, dat jy net een ding verkeerd doen dan. Dis die derde ene, nie die eerste een. Aha. Waar is die ander een? Wow. Nee, vanoggend. Dit was ek het die huis opgesit. Was jy? Daar is hy lekker lunch. Wat poep? Wat eet jy seun? 'n Bietjie van alles. Ah, Hierdie is reg, hy het fucking marshmallows. Marshmallows en pampoen. Suid-Amerikaners wat dit sal eet. Baked beans, daai is nie sweet corn nie. Moenie dink is sweet corn nie. Is baie slegter as sweet corn. Ek weet nie wat se mielie daai is nie. Catfish, dit word hierso baie geëet. Dis 'n delicacy vir hulle. Nie te bad nie. Proef soos hy, net bietjie kak in. Ja, jy werk, jy werk. Jacob. Jy bid nog die hele tyd vir reën, nou dat dit hier is, nou wil jy wegkry. Lekker man. Nou water gee hier in die middel van 'n storm, maar nie 'n storm nie, lekker fris reën by. Met die enigste two-wheel drive bakkie op die plaas. Ag maar jy is eers nat nie man. Lekker. Han Messina is hierdie 'n goeie shower. Nee, jy kan nou op jou foon sit. Nee, as ons nou in die mielies en gaan, is ons kaal. Kyk vir die pad. Ek kyk mos vir die pad. Wag, ek die voor my foon. Vas sit of sit vas. Ek gaan nie my skafting deel nie. Met my is goed ek het 'n wrap gepak. Ek weet alleen. Ai ai ai. Hey, luister vir daai sietie. Hy nou bo is.